Hemelse Vader, Here, vanoggend kan ons na U toe kom in nederigheid, Here. Here, en sê, dankie. Dankie, Here, dat ons kan weet dat U is daar om te voorsien aan elkeen van ons behoeftes. Here, soos 'n goeie vader sal voorsien vir sy kinders. Here, ons weet dat U is daar om ons by te staan in tye wanneer ons sukkel. Here, in tye wanneer ons moeg is en uitgeput is. Here, weet ons kan na U toe kom. Vader, vanoggend bid ek, Here, dat U my sal gebruik net om die boodskap oor te dra. Here, soos wat U dit wil hê. Here, maar dat dit met 'n oop kanaal harte sal bereik. Here, of hulle nou hier so is en of hulle inskakel later of hulle die video's kyk, Here. Here, dat dit sal deurdring tot murg en been, Here. Here, dat harte sal verander word, Here, net soos wat U dit kan doen. Nie deur mensewerke nie, Here. Nie deur ons woorde nie, Here, maar slegs deur U Gees. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Dan ons almal het al sulke daai aande gehad wat almal van ons lê en rondrol. Jy kan nie slaap nie. Jy worry oor al die ander dinge. Dan jy op die sy en dan jy op daai sy en dan lê jy op jou maag en dan voel jy versmoor en draai nou maar na jou rug toe en dan voel jy niks werk nie. Okay, dan besluit jy, kom ek bid maar. En dan voel ek niks werk nie. Kan nog steeds nie slaap nie. En dan lees jy maar bietjie Bybel. Maar niks wil uit die Bybel uitspring nie. En jy vra vir die Here, wat wil jy hê? Wat soek jy van my af? Weet, hoekom is jy so stil en hoe meer antwoorde jy by die Here probeer kry, hoe stiller word hy. En hoe minder kry jy jou antwoorde. En ons almal was op daai plek en dis 'n plek waar Jakob hom gaan bevind het. En as ons dink aan Jakob, dan dink ons aan Esau onmiddellik. Ons dink aan die broer wat hom wou doodmaak omdat Jakob sy geboortereg gesteel het. Ons dink aan Laban wat hom bedrieg het van alle kante af. En ons dink aan, as jy gaan lees Jakob se storie, hoeveel familieprobleme het hy gehad. En familiebeklei en familietwis was daar gewees. En dan in Genesis 32, dan lees ons dat Jakob gaan terug huis toe en ons sien dat Esau was nie Jakob se grootste geveg gewees nie. Jakob se grootste geveg was met God gewees. En ons almal kom partykeer op daai plek waar ons voel dat God praat nie meer net met ons probleme nie. Ons kom partykeer op daai plek waar ons voel dat die Here doen niks aan ons probleme nie. Hy wil dit nie oplos nie. Maar dan kom ons agter dat die Here is besig om aan my te werk, eerder as aan my probleme. In Job 42, dan het jy gelees, dan lees ons daar waar Job sê, ek het volgens hoor sê van die gehoor, maar nou het ek U geken, nou weet ek van U, my oog het jou gesien. Job het gesê, ek het geweet van jou, maar nou het dit persoonlik geraak. En dit is nog God se begeerte vir almal van ons, is 'n persoonlike verhouding. So mense dink, party mense is net Eskom. As die liggies afgaan, dan is die WhatsApp groepe baie besig. Dan gaan almal uit, bid vir hierdie ding, bid vir daai probleem. En as die liggies weer aankom, dan is God weer in die agtergrond. Dan is God nou weer niks nie. Sien maar, God soek nie net ons aandag as daar load shedding is nie. As die liggies afgaan nie, hy soek dit die hele tyd. En ons gaan vanoggend saam lees daar in Genesis 32 vanaf vers 22 af.
En ons lees daar van vers 32, Genesis 32 vers 22. En hy het dieselfde nag opgestaan, en sy 2 vroue en sy 2 slavinne, en sy 11 kinders geneem, en deur die drif van Jabok getrek. En hy het hulle geneem, en het hulle deur die rivier laat trek, ook laat deurtrek wat aan hom behoort het, maar Jakob het alleen agtergebly. En 'n man het met hom geworstel tot dagbreek. En toe hy sien dat hy hom nie kon oorwin nie, slaan hy hom op die heupbeen, sodat die heupbeen van Jakob uit lid geraak het. En die worsteling met hom. Toe sê hy, laat my gaan, want die dag het gebreek. Maar hy antwoord, ek sal u nie laat gaan, tensy u my seën nie. En hy vra hom, hoe is jou naam? En hy antwoord, Jakob. Toe sê hy, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel. Want jy het geworstel met God en met die mense en het oorwin. Daarop vra Jakob en sê, maak tog u naam bekend. En hy antwoord, waarom vra jy tog my naam? En hy het hom daar geseën. Toe noem Jakob die plek Peniel, want hy het gesê, ek het God gesien van aangesig tot aangesig, en tog is my lewe gered. Sien, Jakob moes alleen wees. God moes Jakob alleen kry. Hy kon nie vir Jakob aanraak tussen al die ander mense nie. Tussen al die ander afleidings nie. Vers 22 sê dat Jakob het alleen agtergebly by die drif van Jabok. Al die ander mense het hy laat deurtrek. So God doen partykeer sy grootste wonderwerke in ons lewe wanneer ons alleen is. Wanneer ons juis voel dat hy antwoord nie, dat hy kom nie terug na ons toe nie. God werk die grootste goed in ons lewe wanneer daar niemand anders te rondom jou is nie. Wanneer het voel asof jy net so stoksiel alleen in die lewe staan. En God het hierdie manier waar hy werk baie keer in afsondering. Moses was 40 jaar in die woestyn gewees, voor die Here hom gebruik het. Dawid was alleen tussen die klippe en die berge gewees. Elia was alleen by die spruit van Krit gewees. Johannes was alleen op Patmos gewees. Al was nie ander mense wat hom kon ondersteun nie. Paulus het alleen in Arabië gesit, toe die Here met hom begin werk het. Jesus het baie kere alleen gaan bid. Hy was alleen in die woestyn vir 40 dae. Elke keer as hy na die tuin toe gegaan het om gaan bid het, was hy alleen. Sien, die stil plekke is die plek waar God baie keer die hardste praat, wanneer hy die duidelikste met ons praat. En snaaks genoeg as mens, ek weet ek is een van hulle, ek hou nie van stilte nie, dit irriteer my gruwelik. As ek in my kar klim, is die radio eerste aan, en ek speel hom kliphard. As ek in die huis is, sal die musiek speel, of die TV is aan, of YouTube is aan, of ek is op Facebook, of is TikTok, maar ek is besig die hele tyd om iets te kyk. As ek in my studeerkamer is, of in die kantoor is, en ek is besig om te werk, moet musiek speel, want ek kan nie in stilte werk nie. Kan onthou op skool ook, as ek gestudeer het, musiek moes speel, want anders raak ek aan die slaap. Ek kon nie die stilte vat nie. En baie mense kan nie die stilte hanteer nie. Want die stilte dwing ons om actually met jouself te begin gesels. Die stilte dwing ons om onsself te ontmoet. Hulle sê partykeer die mees intelligentste gesprekke wat jy kan hê, is 'n gesprek met jouself. Weet, en dan moet jy nou nog met jouself begin beklei ook. En ek weet, ek doen dit baie keer. En dan kry Jakob by, en dan sê hy, wat maak ek? Ek sê vir my, hoor, en ek praat met myself. Vra vir myself 'n vraag, en dan antwoord ek myself ook nog daarby. Mense is baie meer gemaklik met geraas, as wat mense is met stilte. Sien, nou voor Jakob alleen was, het hy vertrou op sy eie planne. Jakob het 'n plan vir elke ding gehad. Toe Laban hom bedrieg het,
met die skape, dan het Jakob 'n plan gehad. Sien dan, met Esau het Jakob gegaan en hy het klomp geskenke vooruit vir Jakob gestuur en hy het vee vir hom gestuur en hy het slavinne vir hom gestuur om vir Esau te probeer gelukkig hou, want hy weet sy broer wou hom doodmaak. Hy het geweet hy gaan in die moeilikheid wees. En Jakob was hierdie mens wat probeer het om elke situasie te probeer beheer. En toe almal weg was en hy as alleen, toe is daar nou nie meer 'n plan B vir hom nie. Toe is dit hy en God. Daar was nie ander nie. En baie keer kom en God doen dieselfde en hy vat ons na 'n plek toe waar al ons planne opraak. Waar jy weet die Here sê, ek weet nie meer wat om te doen oor 'n situasie nou vir iemand nie. Ek het nie meer planne vir dit nie. En hy doen dit as sprus sodat ons kan ontdek dat God was nog altyd plan A gewees. Daar is nie 'n plan B nie. Sien, Jakob was heeltemal alleen gewees. Daar was nie, sy vrou was nie daar nie, sy kinders was nie daar nie, sy vinne nie diere nie. Daar was niks wat sy aandag kon aftrek van wat God moes gedoen het nie. En ons lees daarso wat sê, dat dat 'n man het met hom geworstel, 'n man het met hom beklei, tot die dagbreek. Nou hoekom sal God met iemand wil beklei? Hoekom sal God met iemand wil worstel? Hoekom kon God nie net vir Jakob gesê het, ek gaan jou seën nie? Of God het, soos met Abraham 'n gesprek gehad, maar met Jakob moes hy gaan staan en beklei het. Sien, God se belangstelling was meer in transformasie gewees, as wat Jakob sou gekry het. God het meer belang gestel aan wat hy met Jakob moes doen, as wat hy vir Jakob wou gee. En ons bid baie keer, Here, verander ons omstandighede, verander ons situasie. En dan kom die Here en hy sê, wel, ek sien eers jou verander, voor hy jou situasie gaan verander. Sien, God beklei, of God worstel, juis omdat hy ons wil verander. Die Hebreëse woord vir worstel is die woord abak. Beteken om in die stof te rol. So het gee vir jou die prentjie dat die geveg tussen God en Jakob was nie 'n mooi geveg nie. Dit was in die stof, in die grond, in die sweet, en daar was pyn gewees en daar was uitputting gewees. Sien, en ons het 'n ding waar ons wil God op die bergtoppe gaan ontmoet. Sien, maar baie keer wil God kom en ons binne in die stof ontmoet eerder. Hy wil ons soos Jakob binne in die stof gaan uithaal. Binne in die vallei wil gaan kry. As jy 'n saadjie gaan vat en jy gaan sit 'n saadjie in die grond en jy begrawe hom, dan moet die saadjie eers doodgaan voor hy weer lewe kan kry. Voor hy kan groei. Johannes 12 sê vir ons, voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dan gaan dit veel vrug dra. God werk op dieselfde manier. Hy wil ons eerder eens in die stof kry, dat ons in onsself doodgaan in die stof, dat ons veel vrug kan dra, dat ons baie meer kan doen. God gebruik stof om nuwe lewe te bring. Adam is uit stof uitgemaak. Hy het mens gemaak uit stof, het lewe gemaak. Sien nou, in vers 25 lees ons 'n ding, dat ons daar sien dat, dit sê, en hy sien hy kon hom nie oorwin nie. God kon baie maklik 'n geveg met Jakob oorwin het. Dit laat dit amper so klink asof Jakob sterker is as wat God was. Asof God 'n stryd gehad het, dat Jakob hom oorwin het. As ons onthou, dis God wat sterre se name gespreek het, wat 'n see oopgekloof het, wat water uit 'n rots uit laat kom het. So daar's geen manier dat Jakob ooit sterker sou kon wees as God nie. En tog het God gestruggle met Jakob.
Sien, God het vir 'n rede gekies dat die worsteling moes aanhou. Jakob kon begin worstel het met God en God het onmiddellik gestop het. Maar God het gekies om aan te hou daarmee. En sy doel was nie oorwinning oor Jakob nie. Sy doel was transformasie gewees. Dis soos wanneer 'n pa met 'n klein seentjie op 'n mat stoei. Die pa is baie natuurlik sterker as wat die seentjie is. Maar hy laat toe dat die seentjie hom rondrol en op hom klim en op hom spring en te kere gaan en die pa lag saam. Want hy weet dat die verhouding is baie belangriker as wat oorwinning is oor die ou seentjie. Sien, God hoef nie sy mag aan ons te bewys nie. God hoef nie vir ons te wys hoe groot hy is nie. Hy hoef nie vir ons te wys wat se wonderlike dinge hy kan doen nie. Hy soek net verhouding. Dis hoekom hy die goeders vir ons wys. God wil nie net ons gevegte wen nie. Hy wil ons harte wen. En as ons gaan kyk, God het nie al Jakob se probleme opgelos nie. Hy het nie 'n familie weggevat wat moeilikheid veroorsaak het. Hulle was nog steeds daar. God het nie Esau weggevat nie. Esau was nog steeds daar. Maar Esau was nie Jakob se grootste probleem nie. Jakob se grootste probleem was Jakob. Sy eie kop, sy eie gedagtes was sy eie grootste probleem gewees. En baie keer sit ons self met daai ding. Ons struikel met daai selfde probleem, dat ons is ons eie probleme. Ons veroorsaak ons grootste probleme. Dit ons sit en dink net, weet, as ek maar net hierdie geld kan kry, as ek maar net daai werk kan kry, as die kinders net kan verander, dan sal dinge beter raak. En dan sal alles reg wees. Sien, maar God kyk dieper as na die probleme aan die buitekant. Hy kyk na die hart. Spreuke 4 vers 23 sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Want daaruit is die oorsprong van die lewe. God wil eerder 'n hart gesond hê as wat probleme weg is. Probleme kan hanteer word. Sien, God het hierdie manier waar hy werk van binne af buitekant. Waar die wêreld sê vir ons, ons moet eerder van buite af binne toe werk. Jy moet eers die dinge aan die buitekant verander, dan sal jy binne gesond word. Maar God sê, as jy binne gesond is, dan sal buitekant ook beter word. Sien, en God het gekom, en hy het in die nag gestoei met Jakob, en hy het Jakob se plek van krag aangeraak. Sê in vers 25, en toe hy sien dat hy hom nie kon oorwin nie, toe slaan hy hom op die heupbeen, sodat die heup van Jakob uit lid geraak het in die worsteling met hom. Van die vertaling sê, dat Jakob het mank geloop. Sien, dit het net een aanraking gevat van God. Hy het nie nodig gehad om vir Jakob meer as een keer op die heup te slaan nie. Sien, die heup is die middelpunt van jou krag. Al jou krag sit binne in jou heupe. As jy iets swaar wil optel, dan tel jy dit vanuit jou heupe af op. Sien, jou balans kom uit jou heupe uit. Jou beweging kom uit jou heupe uit. Stabiliteit kom uit jou heupe uit. In ander woorde, God het gekom en hy het Jakob aangeraak op 'n plek waar hy die meeste van vertrou het. Jakob het geweet, stabiliteit sit in sy heupe, krag sit in sy heupe. As sy heupe nie kan beweeg nie, kan hy nie loop nie. En God gaan raak die plek van krag aan. Sien, God het die manier waar hy raak ons baie keer aan op plekke waar ons die meeste vertrou. Hy slaan finansies, slaan ons gesondheid, ons werk, ons vermoë, partykeer ons bediening. En hy doen dit nie om ons te straf nie, maar eerder om ons te leer. Sien, God deel nie sy eer met niks of niemand nie.
Ons dien 'n jaloerse God. Hy hou nie daarvan dat jy hom moet deel met iemand anders nie. 'n Chirurg sny jou nie omdat hy jou haat nie. Hy sny omdat hy weet dit moet gesond gemaak word. Dat daar is dalk kwaad of daar is iets wat nie reg is nie en hy moet dit gesond kry. Dit is nie asof jy op 'n operasietafel gaan lê en sê, stop, jy maak my seer nie. Jy weet dat wanneer jy gaan vir 'n operasie, dat die chirurg het 'n werk om te doen om jou gesond te maak, om jou weer heel te kry. En soms is God se aanrakings pynlik. Soms maak dit seer wanneer die Here ons op 'n heupbeen slaan. Wanneer die Here ons slaan op plekke waar ons meer vertrou het as op hom. Paulus het 3 keer vir die Here gevra, vat hierdie doring uit my vlees uit weg. En God het vir hom 'n antwoord gegee wat hy nie verwag het nie. Hy het vir hom antwoord in 2 Korintiërs 12, hy sê, en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Sien, God gebruik die swak plekke in ons lewe om sy heerlikheid te openbaar. God gebruik die plekke waar ons voel ons gaan val, wat hy wil wys hoe groot hy is, wat hy wil wys wat hy vir ons wil doen en hoe hy ons wil verander. Baie van ons bid dalk lank al en sê, Here, ek sit met 'n probleem. Vat dit weg. Los dit op. Ons bid en sê, Here, hoekom kan daar nie 'n deurbraak kom nie? Hoekom wil dit nie verander nie? En die Here antwoord dalk, nee, nie nou nie. Want ek moet jou eers leer om op my te vertrou, voor jy dit kan kry. Sy geloof word nie gebou wanneer alles maklik in die lewe is nie. Geloof word gebou wanneer ons nie dinge verstaan nie, maar nog steeds vashou. Geloof word gebou wanneer dit moeilik gaan, wanneer ons in die stof rondrol, maar ons hou nog steeds vas aan God. En toe kom die Here en hy vra vir Jakob 'n baie vreemde vraag. Hy vra hom na vers 27, hy sê vir hom, hoe is jou naam? Wat is jou naam? En Jakob antwoord hom, my naam is Jakob. Dit is 'n baie vreemde vraag, hoekom gaan die Here nou vir Jakob vra, wat is jou naam? Die Here het hom gevorm. Hy het vir sy ma gesê, sy naam gaan Jakob wees. Hy het geweet wie hy is. Sien maar, God het inligting gesoek by Jakob. Hy het belydenis gesoek. Hy het gesoek dat Jakob moes bely wie hy is. Hy moes vir hom sê wie hy is. Jakob moes hoor wat sy naam is. Sien, in die Hebreëse kultuur is 'n naam nie net 'n naam nie. In die westerse kultuur waarin ons is, dink ons 'n naam is net 'n naam. Jou maat vir jou hierdie naam gegee, baie van ons hou nie van ons name nie. En in die ou dae, weet die klomp familiename soos so afgeloopse karretjies. Jy het so swaar in jou name gedra. Sien maar, in die Hebreëse kultuur was 'n naam gekoppel aan iemand se identiteit. Hulle name was gekoppel aan wie hulle is. Dit het hulle beskryf, hulle karakters beskryf. Dit het hulle reputasie beskryf. En die naam Jakob het beteken hakskeenhouer, verdringer, bedrieër, manipuleerder. En die Here wou gehad het dat Jakob moes dit hoor. Hy moes erken dat sy naam het beteken hy is 'n bedrieër. Jakob moes bely het dat hy is eintlik die een wat mense bedrieg het. Eintlik was hy die een wat alles probeer beheer het. Dat hy het homself vertrou voor hy die Here sou vertrou het. Sien, voor God ons identiteit kan verander,
moet ons eers ophou om onsself te bedrieg. Ons moet eers kan ophou om voor te gee wat ons nie is nie, voor God ons heeltemal verander. Sien, en God het gekom en hy het Jakob se hele identiteit verander. Vers 28, toe sê hy, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel. Want jy het geworstel met God en die mense en jy het oorwin. Israel beteken hy wat met God geworstel het. Dit beteken God heers. Sien, God het nie vir hom gesê, probeer 'n beter mens wees nie. Probeer meer op my vertrou nie. Hy het gegaan en vir Jakob 'n hele nuwe naam gegee. Hy het nie sy gedrag verander nie, hy het sy identiteit verander. 2 Korintiërs 5 sê vir ons, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepping. Ons dink ons name kan nie verander nie. Sien maar, wanneer jy in Christus is, al is jou betekenis van jou naam dalk nie die beste betekenis nie, kan God kom en daardie betekenis verander. 'n nuwe identiteit skep, 'n nuwe persoon skep. Jesus maak nie mense net beter nie, hy maak hulle heeltemal nuut. Sien, die grootste seën is nie die dinge wat ons in ons hand het hier staan nie. Dit is wie ons in ons hand het, of wie ons in sy hand het. Die grootste seën is die een wie ons in ons hand het. In wie se hande jy sit. By wie se voete jy sit. En so kom die evangelie so kragtig is. God maak nie 'n verbetering met mense. Hy maak nie 'n slegte mens beter nie. Hy maak 'n nuwe mens. Heeltemal nuwe mens. Hy maak daai dinge wat dood was, maak hy weer lewendig. Sien, in Peniel was die plek waar God alles verander het. In vers 30 lees ons, toe noem Jakob die plek Peniel, want hy het gesê, ek het God gesien van aangesig tot aangesig, en tog is my lewe gered. Sien, Peniel beteken die aangesig van God. Peniel is nie 'n plek wat ons op 'n kaart kan pinpoint nie. Jy kan nie 'n kaart vat van ou antieke Israel en gaan 'n spykertjie indruk en sê, dit is waar Peniel was nie. Want Peniel is 'n geestelike plek. Dis die plek waar Jakob vir God ontmoet het. Peniel is die plek waar ons moet kom, waar ons vir God ontmoet, van aangesig tot aangesig. Sien, voor Peniel gebeur het, dan lees jy, waarvan hulle praat, dit is die God van Abraham en Isak. Maar na Peniel word gepraat van, dit is die God van Abraham, Isak en Jakob. Want nou het geloof persoonlik geword. Nou het Jakob se verhouding met God persoonlik geraak. Want hy het vir God van aangesig tot aangesig ontmoet. Dis die verskil wat daar is tussen godsdiens en 'n verhouding. Tussen kerk toe gaan en om vir Jesus te ken. Hoeveel mense is daar buite in die wêreld wat gaan kerk toe op 'n Sondag, maar ken nooit vir Jesus nie. Ons bid, Here, verander ons omstandighede. Maar God wil eers vir ons verander. En wanneer God ons verander, dan sien ons omstandighede anders. Dan sien ons hoe Romeine 8 'n waarheid word. Wat sê, dat God sal alles ten goeie laat meewerk vir hulle wat hom liefhet. Wanneer God jou binne verander het na buitentoe, wanneer hy jou hart verander het, dan sien jy, selfs in die moeilikste omstandighede, hoe God werk, en hoe God voorsien. Nee, dit sluit in al ons struggles, al ons probleme, al ons pyn.
elke ding waarmee ons struikel, van die Here en hy laat dit ten goeie werk vir ons. Na ons guns toe werk. Jakob het 'n nag ingeloop vol van vrees, want hy was bang gewees vir Esau. Hy was so bang gewees omdat hy geweet het, Esau soek sy bloed. Want hy het gesteel wat nie syne was nie. En hy het gedink Esau is sy grootste probleem. Maar toe die son opkom, toe is Esau nie meer belangrik nie. Want hy het God ontmoet. Sien, wanneer ons die Here ontmoet, wanneer ons hom van aangesig tot aangesig gehad het, wanneer ons nagte gehad het, wat ons in die stof rondrol met die Here, dan verander alles. Jakob het die nag ingestap, en hy het uitgekom as Israel. Hy het ingestap met allerlei plannetjies, aan wat hy gaan doen, en hy stap daai nag uit met 'n belofte wat die Here vir hom gegee het. Hy het die nag ingestap, in sy eie kragte, en hy het in sy eie krag die Here gaan beklei, en hy het uitgeloop mank, en krippel. Sien, en daai mankheid van Jakob, was nie 'n teken van nederlaag gewees nie. Het was nie 'n teken dat God hom oorwin het nie. Het was 'n teken dat God het hom aangeraak. En baie van ons dra littekens in ons lewe. Baie van ons dra 'n mankheid. Met littekens van verlies en van siektes en probleme wat ons moes deurmaak. Struggles wat ons moes deurgaan. Teleurstellings en swaar kry. En ons probeer hierdie littekens wegsteek. Want ons dink baie keer dat die wêreld gaan dink dit is swak plekke in ons lewens. Ons wil nie vir die wêreld ons littekens wys nie. Sien maar, jou littekens dien as 'n getuienis. Dis die plek waar God se genade die helderste geskyn het in jou lewe. Dis die plekke waar jy agtergekom het, God het die meeste gewerk in my lewe. Waar hy my die meeste verander het. En dalk is jy soos Jakob op daai plek waar jy alles wil beheer. Dit is jy, as jy so 'n bietjie OCD is, dan moet alles op 'n sekere manier hardloop. En alles moet in 'n sekere manier gebeur. Jy is dalk op daai plek waar jy voel, God is baie stil. En jy worstel dalk al vir baie lank met die Here oor 'n saak. Dis dalk net maande en jy worstel al dalk vir jare met die Here oor 'n saak. Maar vanoggend wil ek vir jou sê, moenie moed opgee nie. Maak nie saak of jy met die Here in die stof rondrol nie. Hou vas. Jakob het vasgehou. Sy deurbraak het nie gekom toe hy wou weghardloop van Laban af nie. Sy deurbraak het gekom toe hy sê, Here, gaan jou nie los nie. Nie voor jy my gaan seën nie. Ek sal beklei en ek sal aanhou beklei tot jy my gaan seën. Sien, as ons die Here se stem weer wil hoor, as ons wil hê dat die Here moet ons kan verander, as ons wil hê dat hy ons moet persoonlik aanraak, dan gaan ons moet kom op 'n punt waar ons sê, Here, verander my. As jy my op die heup gaan moet slaan, dan gaan jy dit moet doen. Sien, Peniel is nie 'n plek waar God verander het nie. Peniel was die plek waar Jakob verander het. Peniel is die plek waar ons moet kom, waar ons verander. Partykeer het ons nodig om met die Here te worstel. Partykeer het ons nodig om te stry met hom oor 'n saak. Sien, maar wanneer ons op daai plek kom, wanneer ons op Peniel kom, wanneer die Here ons verander, dan begin ons agterkom. Hy gebruik ons op snaakse maniere. Hy gebruik ons op maniere wat ons nie noodgewendig gedink het vir ons beskore was nie. Hy vat ons
na plekke toe, waar ons nie noodwendig gedink het ons sou gaan nie. Maar om op Peniel te kom, kos 'n stryd. Dit kos 'n prys om by Peniel te kom. Dit kos littekens. Om Peniel te bereik is seer. Dit kos 'n geweldige stryd met die Here om by die plek te kom waar hy jou verander heeltemal, waar hy jou identiteit totaal en al verander. Maar om by daai plek te kom, hang van ons af. Want as ek dit nie wil bereik nie, gaan die Here my nie soontoe vat. As ek nie 'n verandering wil hê nie, gaan hy dit nie doen nie. As ek nie bereid is om met die Here te worstel in die stof nie, dan gaan hy dit nie doen nie. Die Here is 'n gentleman. Hy beklei nie sommer met ons nie. Maar wanneer ons sê, Here, verander my, dan gaan hy jou vat na 'n plek toe waar jy gaan worstel met hom. Hy gaan vir jou dinge wys in jou lewe waar jy meer aandag gegee het aan dit as aan hom. Waar jy meer eer gedeel het met hom as wat jy moes. Die Here wil nie sy eer deel nie. Ons dien 'n jaloerse God. 'n baie jaloerse God. Maar 'n baie liefdevolle God. Hemelse Vader, Here, vanoggend kom ons hier voor U. Here, en U ken elkeen van ons se stryd. Here, U ken waar elkeen van ons staan vanoggend in ons wandel met U. Here, U weet of ons al besig is met 'n worstelstryd. U weet, Here, of ons dalk op daardie plek is waar ons heiliglik in die stof rondrol met U. Waar ons nie kan laat los van sekere dinge nie. Here, of U weet, ons is dalk al by Peniel. Ons het dalk al die plek bereik waar U ons gaan verander. Maar waar ook al ons is, Here, Here, wil ek kom en bid dat U ons die vrymoedigheid sal gee, dat wanneer U ons wil verander, sal ons sê, Here, verander my. Verander my sodat ek meer vir U kan doen. Verander my, Here, sodat U my kan bereik en neem na plekke toe, wat ek nie noodwendig sou gegaan het nie. Here, sodat ek meer soos U kan word, en minder soos myself. Here, gee ons die vrymoedigheid om daardie littekens wat ons dra, te gebruik as 'n getuienis. Here, U het vir 'n rede vir ons gegee. U het ons vir 'n rede deur daardie plekke gevat. Here, waar ons sulke swaar littekens dra. Here, maar dis tekens van genade. Tekens van liefde, tekens waar U ons uitgehaal het. Here, soveel kere wil ons U op die bergtoppe gaan ontmoet. Here, ons lees in soveel plekke in die Bybel waar hulle het opgegaan na die berg om U te gaan ontmoet. Here, maar daar is soveel kere wat U wil kom en ons in die valleie gaan uithaal. Here, waar U ons uit die stof wil gaan uithaal. Aba Vader, Here, vanoggend wil ek kom en bid. Here, kom en rig ons weer op. Here, hulle wat in die stof is, wat rondrol en struikel met U op die oomblik. Here, rig hulle weer op. Here, neem hulle na Peniel toe. Here, kom haal ons uit die stof uit, van ons eie omstandighede. Here, ons is soveel kere ons eie grootste probleme. Ons laat toe dat ons gedagtes alles oorheers. Maar ek wil vanoggend vra, Here, wanneer ons gedagtes ons wil oorheers met alles wat negatief is daar buite, vra ek dat U 'n skerm daaroor sal trek, Here. Here, sodat U gedagtes
uit sal kom. Here, U het vir ons Christus se gedagtes gegee vir 'n rede, sodat ons kan dink soos U, Here, en ervaar soos U. Here, ek wil bid vanoggend, neem ons na 'n plek van peniel toe. 'n Plek waar U ons identiteit verander, nie net ons menswees nie, maar die plek waar U ons seën, ver bo dit wat ons verwag. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen.